Laasweek het ons vir jou gewys hoe om die sexy smelende ooggrimering te doen. Vandag gaan ek vir jou wys hoe om 'n perfekte canvas te skep om jou vel perfect te laat lyk, selfs al is dit nie. Ons gaan begin met 'n volgroom. Jy kan 'n volgroom gebruik of 'n primer. Ek neem aan dis 'n deklaagie in Afrikaans. Al wat jy eintlik probeer doen is om iets taai op jou gezicht te kry, sodat die onderlaag dan kan vastplak. Dit het rof getrek. Ek hou ervan om dit met 'n sponsie aan te sit. Hierdie Beauty Blender sponsie werk dit lekker in die vel in. Nou kan ons die volgende stap doen wat onderlaag sal wees. Die onderlaag wat jy kies hang alles af van jou veltype. As jy geneig is om 'n blink voorkop te hê of jou neus te blink, ek dink jy dalk soms daai probleem, Caroline. Ek het al gesien wanneer jy die kinders by die skool aflaai, hoe lyk jy in die oggende. Dan kan jy altyd 'n olievrye onderlaag gebruik wat vir jou meer dekking gee, maar ook help om die olierigheid te keer. As jy baie droë vel het, moet jy beslis nie 'n olievrye onderlaag gebruik nie. Dan kan jy iets soos 'n getinte volgroom gebruik, want dit gaan vir jou ekstra vog gee en dit gaan vir jou natuurlike dekking gee. Die ronde sponsie help om jou grimering vinnig aan jou vel te kry en ook 'n baie mooi blended voorkoms te gee, 'n mooi geskakeerde voorkoms. Jy bons net die sponsie oral oor jou gesig aan. Wanneer jy jou eerste ooggrimering gedoen het, moet jy nou natuurlik nie jou onderlaag oor jou oog aansit nie. So jy werk net rondom die oogarea. Jy sal oplet dat ek nie heeltemal tot teen in die oogarea gaan nie. As jy nie donker kringe onder jou oë het nie, dan kan jy jou onderlaag tot teen aan die oogarea aanwend. Omdat Caroline 'n bietjie van 'n donkerheid onder die oë het, gaan ek daarso 'n verbloemroom aansit, beter bekend as 'n concealer. As jy donker kringe onder jou oog het, kan jy 'n pink of 'n pers geskakering verbloemroom gebruik. So jy sal nie onderlaag op die oogarea sit nie, want 'n verbloemroom is soos onderlaag vir jou oë. Hierdie romerige verbloemer is nie om basies mee toe te maak nie, maar net vir die area onder die oog. Die rede hoekom jy hierdie verbloemer nie gewoonlik op basies sal gebruik nie, is want dit is olie gebaseer en sal basies erger laat lyk. Jy sal sien terwyl ek werk dat hierdie perske kleurige verbloemroom wat dadelik daai blouerigheid en die grysheid onder die oogarea verdwyn. Om so 'n perske kleur onder jou oë te hê, lyk nie natuurlik nie. So na die tyd gaan jy boer gaan met 'n vleeskleurige concealer. As jy nou regtig die Hollywood voorkoms wil hê, kan jy selfs 'n skakering of twee ligter concealer gebruik onder jou oogarea. Dit gaan jou oë groter en uitgerus en helder laat lyk. Weer eers op die areas waar jy maklik olierig of blink kan lyk. Jy moet glad nie poeier gebruik as jy 'n droë vel het nie. Jy gebruik net poeier as jy ooit blink op jou gesig en dan gebruik jy die poeier baie liggies daarop. Poeier is nie daar om kleur te gee in jou gesig regtig nie. Dis eerder om jou grimering heeldag te laat aanbly. Tik baie keer die kwas of tik gereeld die kwas af voordat jy die poeier op jou gesig sit, sodat jy nie te veel poeier op jou gesig kry nie. Ons het nou Caroline se vel voorberei en ook onderlaag aangewend. Skakel in volgende week en kyk weer na ons sosiale media video's om te sien hoe ons die res van haar grimering klaarmaak. Onthou om Betty Bangles en die Dossers elke Vrydag aan te kyk, eksklusief op VIA.